Die hele wie Herman is het begin in my ma en my ouma se kombuis. En daai eerste proe wat ek kan onthou, was melkkos van my ouma en bobotie. Ek kry sommer 100 as ek daaraan dink. En as ek terugdink aan wat my ma my geleer het, is dat kos is nooit kwaad nie. Om 'n tafel vergewe ons mekaar, om 'n tafel leer ken ons mekaar. Al dra gammon is terug, bly nog steeds 'n gammon. Upington se wonderkind spog met vele kookboektoekennings. Sy treffer Proe soos huis is al 8 keer herdruk. Met hierdie reeks vier ons natuurlik families. Ons vier daai verskille tussen generasies. O, oh, hierdie is die beste ding, hierdie. Om te sien hoe 'n millennial dink oor iets en 'n Gen Z dink oor iets. Maar iewers blur die lyne altyd met mekaar en dis die magic van kos maak. Want dis wat 'n familie bymekaar bring. Om 'n tafel, om 'n kospot, om 'n Kersfeesboom, 'n lang pad see toe. En hierdie reeks gaan daai magic sprinkel oor alles wat ons doen. It's a new beginning. Kosentrepreneur en patisseur Yolani Abrams het al diep spore getrap in Suid-Afrika se koslandskap vandat sy naam gemaak het as SARI se voorbladgesigwenner in 2017. My styl van kook en bak, as ek moet dink aan hoe dit begin het, het dit maar begin met 'n paar floppe. Maar my liefde vir bak kom definitief van my ma af. Sy het vir ons baie koekies gebak, sy het koeke gebak en ek dink ek het daai passie en liefde vir bak en kos maak, die saadjie het daar begin in my ma se kombuis. En ek hou van die basics. Iets so eenvoudig soos 'n tradisionele roosterkoek. Die hele proses om dit te sien, hoe dit rys, hoe jy dit omdraai, hoe daai mooi merke sit van die rooster op die roosterbrood. En jy haal dit af en jy druk hom net so effens, hy mooi net daai kraak, maar binne-in weet jy hy's doeksag. As suksesvolle restaurateur en mede-eienaar van Suid-Afrika se eerste halal fynproevers eetplek, Happy Uncles, maak Yolani seker elke oomblik tel saam met haar familie. Vir my is kos forever evolving. My man Anwar, sy manier hoe hy dink en die geure wat hy inbring, Kaaps Maleis, het regtig vir iets interessant gebring in die manier hoe ek ook bak, speserye wat ek begin gebruik. Kool en Deeg is uit en uit gebore uit familie. Dit is my twee ouer broers, dit is hulle vrouens, dit is my ma, my pa. En as jy instap by Kool en Deeg, kry jy daai warm gevoel van hier is jy a home away from home. Son en See, my gevoel is dat ons definitief familie vier. Ons vier die feesseisoen en ons vier met kos en is familie en ons almal sit om die tafel en ons eet en is jolig. So vir my is dit regtig 'n feesviering. Trots geborg deur Toyota.